redelijke weird ervaring om hier soveel beter in die lucht op te spees in die vliegtuig. En dan krijg je die vlieg van aardsvlek en die wil betekenis van mensen raak vroeg en raak afgemaakt. Ons het volgend 2 uur, het was al so warm, ons ontbijt gehad en nou weer middag het hier so rondom met 11 uur of 10 uur. En aardsvlekke is deesdae boeingsvlekke. Ek wil op die tekenvers Jesaja 40 vers 30 31 sê waar die skrywer sê selfs jongmanne word moeg en raak afgemaakt, selfs manne in hulle vuur struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou kry nuwe krag. Hulle vlieg met aardsvlekke. Hulle hardloope word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Op 'n manier is al die lang ure in die lug eintlik om deur aardsvlekke, deur boeingsvlekke gedra te word. En ek glo dit is vir die Here ook met ons doen. In ons vertroue, in ons rus, in ons wees by God. Wees net van God vandag bewus. God sal jou vlekke, jou sterk maak of jou optel in 'n boeing of op watter manier.